Goeiedag, dis die 29ste Februarie 2020. Dis skrikkeldag, maar ons is nie skrikkerig nie, ons is kinders van die Here. Ons het vrede in ons harte, want die Here woon met sy gees in ons. My naam is Pieter van der Merwe. Ons praat oor die Here se koms, oor die wederkoms, 'n baie ryk onderwerp met vele facette en so ook vandag sin. Ek wil nou net vra, voordat ek nou gaan bid, wil ek net vra dat u dalk u Bybels kry, dit oopmaak by Openbaring 3. Dis waar ons gaan praat met mekaar, gesels, dis net baie beter as u het kan volg aan die eie Bybel. En dan sien 'n mens dalk daar goed wat jy op 'n nuwe manier sien. En dis bytelmal beter om dit met jou eie oë te sien as wat jy luister na iemand anders. Kom ons bid dan saam. Here, ek loof u vir die wonderlike voorreg dat ons weer vandag as kinders van die Here om u woord kan sit. Ek loof u Here dat hierdie woord so ryk is. Ek loof u Here dat u 'n woord het vir elke geslag sedert die stigting van hierdie aarde tot vandag toe en tot in ewigheid. Dankie dat u 'n ongelooflike heilige God is wat die geskiedenis, wat die tye in u hande het en ook spesifiek dit waaroor ons vandag gaan praat. Daarom vra ek dat u Gees dit vir ons oopsluit, dat ons harte oopgaan, dat ons regtig sien, Here, wat daar staan en wat u vir ons wil sê in Jesus se naam. Amen. Vriende, ek het die afgelope so paar weke gelede, seker al 2 maande gelede, het ek op 'n stadium melding gemaak van die brief aan die Laodicense. Dit is Openbaring 3. Ek gaan nou 'n bietjie meer daaroor sê. Ek het dit gedoen tussen ander goed in en ons het nie regtig tyd spandeer werklik aan hierdie brief nie. En ek het dit op my hart dat ons vandag dit moet doen. Ek het net weer koud geword by die lees van hierdie brief en ek gaan nou vir u sê hoekom. Daar is 7 briewe. Ek wil net so 'n bietjie agtergrond gee. Ek wil nie te veel detail op ingaan nie. Maak dit ten minste net meer deur mekaar. Ek gaan in elk geval vir u skakel onderaan sit wat u kan gaan navorsing, u eie navorsing doen oor hierdie 7 briewe. Ek het al dat gesê, dit is van die wonderlikste openbaringe van God in aan die kerk spesifiek, want dis briewe aan 7 gemeentes aan die kerk geskrywe. Nou hierdie 7 briewe is het hierdie ongelooflike realiteit dat God dit skrywe. Onthou, Johannes hoor dit nou. Ek miskien moet ons net begin met Openbaring 1, laat ons net die agtergrond gou kry hierso. Openbaring 1 vers 1 sê dis 'n openbaring wat van Jesus Christus afkom. God het dit aan hom gegee om aan sy diensknegte bekend te maak wat binnekort moet gebeur. Nommer 1, dis die openbaring van Jesus Christus deur God bekend gemaak. Hy het dit toe aan sy diensknegt Johannes gegee deur sy engel na hom te stuur. En Johannes het getuienis gelewer van alles wat hy gesien het, wat God gesê het en wat Jesus getuig het. Geseend is die een wat die woorde van die profesie lees, as ook die wat dit hoor en gehoorsaam wat daarin geskryf staan, want die tyd van beslissing is naby. Dit is die enigste boek in die Bybel waar daar seën uitgespreek word omdat mense dit lees. Vriende, dit is waarskynlik die boek in die Bybel wat die meeste ek wil sê vermy word, juis omdat mense dit nie verstaan nie, omdat dit met 'n verkeerde bril gekyk word. En ek hoop ons kan vandag iets van die regte brilglase voor ons oë kry om te kyk presies waaroor dit hier gaan. Nou die 7 briewe aan hierdie 7 gemeentes het 'n baie besonderse funksie in die sin dat dit histories geskrywe was in tyd. Johannes was in die 80 toe hierdie gesig gehad het op Patmos. As ek sê gesig, hierdie openbaring van God, terloops, openbaring is nie meervoud nie. Dis nie 'n klomp openbaringe nie, dis 'n openbaring wat God vir hom gegee het oor goed wat moet gebeur, soos die woord sê. Nou hierdie 7 gemeentes was 'n historiese entiteit in die geskiedenis. So in die tyd van Johannes was hierdie 7 briewe werklike gemeentes in daardie tyd. En elkeen van hierdie 7 briewe, glo ek, het by daardie gemeente uitgekom via Johannes, want Johannes het dit natuurlik neergeskrywe en dit moes gestuur gewees het aan daardie gemeentes. So hulle het in daardie tyd reeds gesien wat God se hart
vir hulle wil sê, of van hulle sê, en ook klompie goed wat daarop volg. Maar, en dit is die wonder van hierdie ding, dat elk een van hierdie 7 briewe verteenwoordig 'n spesifieke tydperk in die kerkse geskiedenis. As ek sê kerkse geskiedenis, dan bedoel het van die Here Jesus 2000 jaar terug na die aarde toe gekom het, en tot vandag toe, tot aan die einde toe, tot aan die einde van die kerkbedeling, en ons is mos dus nou aan die einde. So hierdie 7 gemeentes, in elk een van hulle verteenwoordig dit 'n tydperk uit hierdie 2000 jaar. En die wonder, die ouens wat nou gaan navorsing doen hieroor, sê dat hierdie 7 briewe is kronologies vir ons neergesit in hierdie bepaalde vorm, omdat van brief nommer 1 af na, van in Efese, tot by brief nommer 7 Laodicea, is 7 spesifieke identifiseerbare tydperke in daardie geskiedenis van die kerk. Met ander woorde, enerzijds het dit 'n historiese betekenis in die tyd toe die brief geskryf was, deur dit so beskik, die Gees van God het dit so beskik, dat die goed wat daar in daai tyd in Efese of Pergamus of Sardes of wat ook al, wat daar gebeur, ook verteenwoordigend is van 'n tydperk in die geskiedenis, in die kerkgeskiedenis. Dit is 'n baie, baie ryk waarheid. En as 'n mens hierdie agtergrond het, dan gaan hierdie goed vir jou oop soos nog nooit tevore nie. Ek wil net so vinnig gou na die voorag gaan, en ons gaan vandag oor Laodicea praat, maar ek wil net, Efese was die heel eerste kerk wat hier genoem was, en as 'n mens Efese gaan kyk, dan kan jy dit betitel die apostoliese kerk. Dis die kerk wat deur die ou apostels gestig was, die eerste kerk. Dan gaan lees ons wat daar staan aan die Efesiërs, wat daar geskryf is, en ons neem in ag, dit was die eerste kerk. Die tweede kerk is Smyrna, wat die leidende kerk was. Dit was die kerk waar die kinders van die Here op brandstapels gesterf is. En die leiding het gekom, nie net van Rome as regering nie, maar ook van die Romeinse kerk. Ons praat nou hierso van, kom ons sê, 200, 300 jaar na die kerk gestig is, 'n geweldige leiding gewees, selfs vroeër as dit ook. In die tyd van die apostels was daar al leiding, die apostels selfs was allemaal doodgemaak op hierdie Johannes na. Pergamum, die derde ene, is die verteenwoordig die tyd van, kom ons hier rondom Konstantinopel of Konstantin, waar die kerk die staatskerk geword het. En as ons gaan kyk wat, hoe beskryf Johannes vanaf God die Vader hierdie kerk, en jy sien dit in daardie tyd, dan maak het net baie sin. Dis 'n kerk wat eintlik met die staat getroud was. Theatire is nommer 4, dis die middeleeuwse kerk, dis die een waarvan pertinent die vrou Jezebel gepraat word, wat hom toegelaat het, dat sy in hulle midde kom en hulle verlei. Vriende, in die middeleeuwe, die Romeinse kerk van krag tot krag toe gaan, Maria is opgelig, die vrou opgelig in 'n posisie wat sy nooit moes gewees het nie, wat onbybels is, wat absoluut idealiteit is. So, dit verteenwoordig daardie tydperk. Dan Smyrna kan ons noem die denominasiekerk, verskillende denominasies het begin ontstaan. Dis 'n dooie kerk, 'n kerk met dooie werke, sonder die Gees van die Here. Gaan lees dit. Philadelphia was die sendende kerk. Weet jy, dit is die kerk van herlewing. Dit is die tydperk van in ons eie land, byvoorbeeld Andrew Murray, en soveel evangeliste wat die wêreld oorgegaan het en wat geweldige herlewings op touw gesit het, wat die begin het, en die Gees het deur hierdie leiers gewerk, en die kerk het gegroei in hierdie tyd, daar was 'n diepte waarskynlik soos nog nooit tevore nie. So as 'n mens dit ook besef, en jy gaan lees die brief aan Philadelphia, dis ook die, ek dink, een van 2 kerke van wie daar niks slegs gesê word nie. So dit was 'n kosbare tyd in die Here se oë. Nou kom ons by Laodicea. Vriende, as ons sê ons leef in die laaste dae, dan beteken dit is die kerk wat ons dag verteenwoordig. En wat hier staan van Laodicea, en dit het my net weer koud gemaak in my voorbereiding vir hierdie gesprekkie, dat dit wat ons lees van Laodicea, dis nie baie versies nie, dis so kort stukkie in die Bybel, ek sien dit daar voor u, is wat God sien as hy van bo af.
naar die kerk toe kyk. Nou vrienden, dit is niet goede leesstof in die sin, als ik dit zie, maar dit is wat God van die kerk waarin ik behoort, of die lichaam waarin ik behoort, als hij daarna kijkt niet. Nou twee goed, niet, ik sê niet hierdie goed, om u bang te maken of moedeloos te maken nie. In hierdie see van misleiding, is een klomp kinders van die Here wat een ernstige pad met hom loop, en ik geloof dat elkeen van u wat hier luister, is deel van daardie groep, ek wil amper sê uitverkoren is, wat kan zien waarom God hierdie goed sê, en wie sy harte self aangeraak word, omdat ons rondom ons kyk, en ons sien precies hierdie goed, ons gaan nou deur hierdie briefie deur gaan in detail, en dan sien ons hierdie goed, so prys die Here as ons oë oop is, en ons dit sien, dit plaas op ons ook die verantwoordelijkheid om die stil te blijven daaroor. Ek het verlede week gepraat oor die wachters op die mure, en precies past het maar net weer in. As ons in een situatie kom waar ons in die laatste dag leven en besef, maar dit is wat God sien as hy kyk na die kerk op die wereld vandag, dan moet het vir ons in een situatie bring waar ons net sê, Here, Here, as ek op die muur staan en ek sien hierdie goed, ek roep die naam uit, dit bring een gebedslas soos nog nooit tevore nie op ons en een getuienislas, sodat die Here ook deur hierdie situasie by mense se harte kan uitkom en dinge verander. Daar is ook een bietjie hoop hier en dis nie net wanhoop nie. Vrienden, die Laodicea, as ons gaan kyk na versies van vers 14 af in Openbaring 3, en ek hoop nou regtig soos ek gesê dat u Bybels oop het daar, skryf aan die voorganger van die gemeente in Laodicea, so sê die Amen, die getrouwe en betrouwbare getuie, die oorsprong van Godse skepping. Vrienden, ek gaan myself nie onderbreek, het lyk vir my is nou een wolkie ek het dit nou hier een bietjie dig gemaak, net omdat dat ek hom net so bietjie ligter maak, dat hy daarom vir my kan sien. So sê die Amen, die getrouwe en betrouwbare getuie, die oorsprong van Godse skepping. In elkeen van die sewe briewe openbaar God hom in 'n ander naam, wat eintlik pas by wat hy vir hierdie gemeente wil sê, en ook pas by die tyd waarin hierdie gemeente, die tyd wat dit verteenwoordig. Die Amen, die waarheid. En wat God hier sê, is die waarheid. En wat hy sien, is die waarheid. Die betrouwbare getuie, die oorsprong. Die betrouwbare getuie is natuurlijk ook Jesus Christus. Ek ken jou handel en jou wandel. Nou, miskien moet ek het net sê, as ek nou deur hierdie paar versies gaan, is daar so paar hoofpuntjies wat ek gaan nou nie weer verwys daarna nie. Die eerste is die een wat het sê, die Amen. He. Die tweede een is, ek, God, sien en ek ken. Ons gaan nou in detail daarop in. Daar is een waarskuwing van God, dan is daar een interpretatie hoe die kerk homself sien, en dan is daar interpretatie hoe God die kerk sien, en hierdie twee goed verskil hemelsbreed. Dan is daar raad wat God gee, daar is ook een beloning as iemand my stem hoor, daar is een profetiese belofte rondom die troone van die Here Jesus en van God, ons gaan net nou daarna kyk, en dan sluit dit af soos elkeen van die ander briewe, elkeen wat oor het, wat hoor, moet luister, in hierdie geval wat die Gees aan die gemeente sê. So, hier praat die lewende God. Vriende, ek sê weer, ek het koud geraak, toe ek weer hierdie goed lees, en een mens besef, dit is wat die Here God van sy kerk sien. Ek wil amper sê, dink ook, want dit is nie goeie leesstof nie. Ek ken jou handel en jou wandel. Ek weet, ek het nou gesê, ek ken en ek weet, dat jy nie koud of warm is nie. Was jy toch maar net koud of warm, omdat jy so lauw warm is, nie warm nie, en ook nie koud nie, is ek op die punt
om jou uit mijn mond te spoeg. Vrienden, ander vertaling sê, hier gaan ek jou uitspoeg. Hierdie, my vertaling sê, ek is op die punt om jou uit mijn mond te spoeg. Verskrikkelijke woorden. Weet jy, nou wil ek net sê, in die termen van die geschiedenis in Laodicea, niet ver daar vandaan nie, iets soos 19 kilometer daar vandaan, was daar warm bronne gewees, geweldige warm bronne. Die gemeentes is hoofsakelijk in die hedendaagse Turkije, en Turkije is op hierdie stadium die regering bezig om te kyk na die warm bronne, of hulle nie kan krag opwek as gevolg van die bronne daar nie. So, dit is net terloop. Maar daar die water het van die warm bronne af deur Laodicea gevloei. So by die tyd dat het in Laodicea kom, was het reeds lauw warm. So God gebruik een fysische situasie, in hulle situasie daar, nee, om een ding aan hulle te verduidelik, zodat hulle dit beter verstaan. Daar gaan meer van hierdie goed kom. Ek is op die punt om jou uit my mond te spoeg. Vrienden, ons sê, ons is die eindtydkerk. Ons is die eindtydkerk, ek hoop het sink in. As God sê, hy is bezig op die punt om ons uit sy mond te spoeg, waarna verwijs hy? Hy verwijs na die wegneem van die bruid, hy verwijs na sy wederkomst, hy verwijs dat die tyd min is, op die punt is, om hierdie goed, dat hierdie goed kan begin gebeur. So ek hoop dit sink in, dit verskrikkelijk belangrijk. Jy sê, en dan praat hy van die perspektief, hoe hierdie Laodicense hulle self sien. Jy sê, ek is ryk, ek het skatryk geword, en het aan niks behoefte nie. Nou wil ek net hier weer eens gaan kyk na die historiese Laodicea. Dit was een baie ryk dorp, stad gewees, op een handelsroute, daar het baie ryk mense gewoon. Daar is bijvoorbeeld die feit dat daar in 62 na Christus geweldige aardbewing was. En hierdie dorp onder andere of stad het baie seer gekry. Maar hulle het geen hulp van Rome afgekry of van die regeerders afgekry om die stad te herstel nie. Die ryk mense het dit self gedoen. So daar was 'n selfvoldaanheid. Kyk wat het ons gedoen. Kyk hoe machtig is ons. Ons het self hierdie stad herbou. Jy sê, ek is ryk, ek het skatryk geword en het aan niks behoefte nie. Kom ons verplaas het nou na ons tyd toe, die kerk van die Here wat sê, ek is ryk. En dan denk ek sommer nou aan hierdie welvaartstheologie, die prosperity, waar dit 'n theologie word, dat ons mag ryk wees, dat ons moet ryk wees, anders het ons nie die gees van die Here nie, met alles wat daarmee gepaard gaan. Gezondheid, weet die profetie, al die goed wat daarmee gepaard gaan. Ek het aan niks behoefte nie. Dit kan ook sien, natuurlijk, op theologiese. Want dit is juist so. Ek meen, die kerk vandag sê, ek het die volle waarheid, terwyl hulle glad nie die waarheid het nie. Hulle het nie eens die helfte van die waarheid nie. Jesus Christus is die weg en die waarheid en die lewe. Ons gaan net nou wat hier Jesus self, wat hier staan, van Jesus se teenwoordigheid in hierdie kerk. Jy besef nie dat jy ellendig, met ander woorde, dit was jou interpretatie, jy besef nie, dis my, Godse interpretatie van jou, jy besef nie dat jy ellendig en bejammeringswaardig is, armlastig, blind en kaal nie. Wat God sien, wil ek amper sê, is 'n kaal geraamte. Daar is niks substans in nie, daar is nie lewe nie, dit is nie lewe nie, dit is 'n dooie, geeslose kerk, wil ek amper sê. Ek gee jou daarom raad, om by my goud te koop, wat deur vuur gelouter is. Vriende, goud moet deur vuur gaan, om suiwer te word. As jy met die grond uithaal, is het onsuiwer. Die raad wat God gee is, gelouterde goud. Met ander woord, dit gaan 'n pryd wees, 'n prys wees. Let wel, hy sê, die goud moet gekoop word. Dit gaan vir my ook iets kos, om te sê, Here, my lewe is verskriklik baie werd. Ek is bereid om dit op die altaar te sit tot u eer. Ek is bereid om dit te laat smelt in die smeltkroes van heiligmaking, in die smeltkroes van verlossing, van bevryding, so dat ek vir u terwille kan wees. En koop vir jou wit kleer om aan te trek, so dat die skande van jou naaktheid nie algemeen sigbaar word nie. Nou weer eens, kom ons gaan goed terug na Efese toe.
Laodicea. Laodicea was onder andere bekend voor een baie bekende blink. Dis een wol wat blink, een blink geskyn het. Maar het was niet wit nie, dit was zwart. Dis een specifieke skaapras wat hulle daar gehad het met baie sachte, blinkende, zwart wol. En hulle dit geskeer uit die aard van die zaak en geweef. Dit was baie bekend in haar omgeving. Weer eens gebruik God een beeld in die oude historische stad Laodicea om hulle een waarheid te brengen. En hy sê vir hulle, trek vir jou wit kleren aan. Nie zwart kleren nie, wit kleren, zodat die skande van jou naakheid niet bekend word nie. Wit kleren is in die aard van die zaak moest nou die beeld van reinheid. Die gelowiges gaan ook in wit kleren voor die troon van God staan en in wit kleren samen met Jezus Christus kom wanneer hy kom vir sy regering hier op aarde. Dan weer hierin, en dit is een geweldige waarheid, zodat die skande van jou naaktheid niet algemeen sigbaar word nie. Vrienden, wanneer word die skande van die kerk, kom ons kom weer terug naar die kerk toe, wanneer word die skande van die sogenaamde kerk sigbaar? Wanneer die Here sy bruid kom haal, en die wat achterblij, wat gedink het, hulle is deel van hierdie kerk, achterblij. Wat er skande moet het niet wees nie. Ek het al hier gesê, ons kan het niet genoeg van mekaar sê nie. Die poort is nou, en die wat daar ingaan is min, sê die Here Jesus self. Dan sê hy verder, en koop vir jou oogsalf om aan jou oë te smeer, zodat jy kan sien. Weer eens terug naar die historische Laodicea, daar was een medische school wat specifiek oogsalf gemaakt het, hulle het nou die recept geken, en hierdie oogsalf het blijkbaar vir hele paar oogkwale gehelp. Weer eens gebruik God een beeld uit hulle geschiedenis uit om te sê, kry vir jou oogsalf, zodat jy kan sien. Vrienden, wat moet ons sien als laatste generatie kerk? Kom ons kyk weer terug. Wat is die belangrijkste ding wat ons moet sien? Ons moet die tye onderskei waarin ons leven. Dit is die belangrijkste. Vrienden, as kerkleiers, as kerke besef die tye waarin ons leven, gaan oor niks anders preek nie. En daarom hoor ons een klomp nikszeggende goed. Hou ons bezig met goed soos as woensdag en Palmsondag en sulke goed wat absolute rooms is, niks zeggend is nie. Vrienden, ons leef in een dooie, ek wil amper weer sê, geesloose kerk. En dit is, as ons dit nie raak sien nie, dan kyk ons met verkeerde oë hierna. En ek is nie vandag hier om kerke te kritiseer, maar ons moet die waarheid soek. En hierdie brief is Godse waarheid vir die kerk. Mag ons dit werkelijk in die lucht zien. Dan sê God verder, ek berispe en straf allemaal wat ek lief het. Hy loop een pad, nie net met die kerk nie, hy loop een pad met sy kinders. En nou sê ek het weer, ek het ook alweer gesê, ek sien so baie kinders van die Here wat vandag door krisisse gaan. Soms so oornag, skielik in situaties is, wat een dag of een jaar of vijf jaar terug nie eers bedink kon wees nie. Of het gezondheid is, of het finansies is, of het verhoudingsprobleme is, of het kinders is, het maak nie saak nie. Ek berispe en straf allemaal wat ek lief het. Prys die Here vandag as het met jou zwaar gaan. As jy in een krisis is, as jy nie weet wat ek kan doen nie. Ons is in so 'n situasie en ek het al gesê. Ek berispe en straf allemaal wat ek lief het. Aan die andere kant sê hy weer, kry lewe, nou praat hy met die dooies, kry lewe en kom tot inkeer. Vrienden, en dan is hierdie, toe die waarheid van wat ek nou, die volgende versie, toe dit tot my deurbreek, het het my regtig koud gemaak. Hierdie versie gebruik bekeringspredikers baie, by saamtrekke, evangeliese saamtrekke, waar gebid word vir siele en siele uitgenooi word. Dis mis nie verkeerd nie, maar nou gebruik hulle hierdie versie. Hier staan, kyk ek staan by die deur en ek klop. As jy my stem herken en die deur oopmaak, sal ek na jou toe ingaan en ons sal die fees ete saam geniet. Vriende, as dit te doen het met die laaste generatie kerk, wat dit inderdaad mee te doen het, beteken die versie dat God buitekant
die kerk is. Want hou, hierdie brief is geskrywe vir die gemeente van Laodicea. Hy is geskryf vir ons vandag. God is nie in die kerk nie. Daar is soveel, soveel denominaties wat in naam bestaan, wat dogma bedryf, 'n lewelose dogma, 'n vorm godsdienst, 'n sondagkerk. Ek hoef hier niks daarvan te sê nie. Ek dink ons het allemaal ervaring daarvan. As jy my stem herken en die deur oopmaak, die deurse knop sit aan die binnenkant. God is 'n gentleman. Hy breek nie in nie. As jy die deur oopmaak, sal ek na jou toe ingaan en ons sal die fees ete saam geniet. Weet nie, in my voorbereiding hiervoor het ek op 'n ding afgekom wat iemand gesê het en dit is eintlik so waar. Na die Here Jesus uit die dood het opgestaan het en 'n paar maal verskyn het aan mense, het dit feitelik altyd gepaard gegaan met 'n ete. En die ou se kommentaar daarby was, that is my man. Dis nou maar sommer net 'n grappie. Ons word genooi vir 'n maaltyd saam met ons middelaar. Ons word genooi vir 'n maaltyd wat Jesus Christus saam met sy liggaam wil geniet. 'N feesete. En as ons kom haal, as hy sê kerk kom haal, gaan ons feesete saam met hom geniet. Dit is woord van die Here, dit is die waarheid. Hier staan, ons sal die feesete saam geniet. Vriende, kom ons maak dit ons begeerte. Kom ons kyk 'n bietjie weg van die goed hier rondom ons. Kom ons sien uit na hierdie feesete. Weet jy, dit is so 'n werklikheid. Ons kan vanaand begin met daai ete. Ek weet nie wanneer die Here ons kom haal nie. Ek weet nie wat sy planne is nie. Dit kan lank wees, dit kan nog jare wees. Ek weet nie. Ek weet net, kom ons mag uitsien. Ek het een hele programmetjie daaroor afgestaan, hoe Paulus hoeveel keer vir die mense sê, eintlik jy moet uitsien na hierdie feesete, jy moet uitsien na die dag as Jesus Christus vir ons kom haal. Jesus wil hê ons moet uitsien. Hy is ons bruidegom, ons is sy bruid, en soos 'n bruidegom uitsien om met sy bruid verenig te word, so sien Jesus Christus ook uit om hierdie feesete saam met ons te geniet, en ons mag ook uitsien daarna. En dan hierdie wonderlike woord, die een wat aanhou oorwin, let wel, aanhou oorwin. Hierdie paadjie, veral aan die einde, is nie 'n maklike paadjie nie. Vriende, hierdie paadjie wat die ware kinders van die Here in hierdie dae lewe, is 'n paadjie van toetsing, dis 'n paadjie van beproewing. Ek hoef dit nie vir u te sê nie, ek glo die meeste kinders van die Here is God besig om op hierdie stadium te louter en te suiwer. Dis nie altyd maklik nie, maar die een wat aanhou oorwin, hom sal ek toelaat om saam met my op my troon te sit, net soos ek oorwin het en saam met my Vader op sy troon gesit het. Weet jy dat in hierdie versie, en ek het dit eintlik maar hier vir die eerste keer werklik weer besef, nie weer besef, vir die eerste keer besef, die waarheid wat hier staan, hier sprake van twee trone. Jesus Christus het oorwin, waar is hy nou? Hy sit op die troon langs sy Vader, né? Op sy Vader se troon, op die Vader se troon, né? Hy sit langs sy Vader, sê die woord. Hebreërs sê dit. Hy is nog nie op sy troon nie. As ons die Ou Testament gaan lees, dan word dit oor en oor gesê die troon van Dawid, en dat die Here Jesus sal kom om die troon van Dawid jy weet, op die troon van Dawid te sit. Waarna verwys hy? Hy verwys dat hy by sy wederkoms inbreek in die aardse geskiedenis, in die wêreldgeskiedenis, in Jerusalem, op Sion, en dat hy in Jerusalem gaan sit op sy troon, die troon van Dawid. En dan moet ons dit ook saam lees met 1 Korintiërs 15, wat sê dat aan die einde, wat hy al die magte en die kragte aan homself onderwerp het, gee hy dit terug vir sy Vader, soos dit hoort. Vriende, dit is 'n diep versie hierdie, elkeen wat aanhou oorwin, hom sal ek toelaat om saam met my op my troon te sit. Hy sit nog nie op sy troon nie. Hy sit nog saam met die Vader op sy troon. Hy kom een van die dae en dan kom sit hy op sy troon hier op aarde, en ons gaan saam met hom daar wees. Die bruid gaan saam met hom daar wees. Die woord sê, as hy ons kom haal het, gaan ons nooit weer uit sy teenwoordigheid uit nie. Vriende, en dan sluit hierdie ou perikoopie af met hierdie
woorde wat in elk een, aan elk een van hierdie 70 gemeentes gesê word. Elkeen wat kan hoor, moet luister wat die Gees aan die gemeente sê. Vrienden, as dit staan, as dit kom uit die mond van die lewende Here, moet ons luister. Ons moet luister, ons moet aandag gee wat hier staan, want dit is een levende woord wat levend inspreek in ons tyd, in ons generatie, in ons situasie. Weet jy, ek wil miskien nou net iets afsluit mee wat, ek het nou melding gemaakt van die, jy weet die vorm godsdienst waarin ons allemaal gewoond is, die kerk van vandag, die dooie dogma, die levelose bestaan, die, jy weet, ek kan sê die sondagkerk soos ek net nou gesê het. Dit is die kerk van vandag. En kom ons kyk nou maar net, ons sien dit rondom ons. Hoeveel levende, geesvervulde, gelowiges ken u? Ek sê nou baie gevaarlike ding. Baie van ons beweeg in hierdie kringe en een mens kan waarschijnlijk dan sê, wow, ek is deel van een levende gemeente. Ek is deel van een levende vriendenkring. Prys die Here daarvoor. Maar gaan mee die getalle aan wat in die wereld aangaan en een mens staan verstom. Ek het op hierdie dingetje afgekom, dit staan blijkbaar op een kerkdeur in een of ander kerk in Duitsland geskrywe. Julle noem my meester, maar gehoorsaam my nie. Julle noem my lig, maar julle sien nie. Julle noem my die weg, maar julle volg my nie. Julle noem my die lewe, maar julle kies dit nie. Julle noem my regverdig, maar julle het my nie lief nie. Julle noem my ryk, maar julle vra nie van my nie. Julle noem my ewig, maar julle soek my nie. Julle noem my edel, maar julle dien my nie. Julle noem my genadig, maar julle vertrou my nie. Julle noem my regverdig, maar julle vrees my nie. Julle noem my, ja, excuse, indien ek julle veroordeel, moenie my blameer nie. Vriende, dit is een harde woord en dit beskryf eindelijk maar die kerk of dit wat ons noem die kerk vandag. Dis een hartseer story, daar gaan verseker veroordeling kom. Mag die Here ons red, mag hy ons uit die vuur uithaal, mag hy ons beklee met hierdie oogsalf, om te kan sien, met wit klere, sodat ons rein voor hom kan staan, mag hy vir ons waarlik in die posisie bring, waarin ons in 'n oorwinningslewe gedra en gelei deur die Heilige Gees, deur hierdie tye kan gaan, mag ons die swaar kry, wat ons ervaar hier op aarde, in blydskap aanvaar, want hy is besig om ons te heilig en te reinig. Weet jy, ek en vrou Lief werk nou op hierdie stadium, hier so deur Konings, ons het vanoggend, sommer net toevallig, het ons vanoggend nou by Agab in Nabotse wingerd gekom. Van Agab word gesê dat hy erger, meer sondig was as al die konings voor hom. Hy was 'n bose man, met Isebel en al. En Agab het in 1 Konings 21 vers 25 tot 29, miskien moet ek het net so vinnig gou daar lees, dit is eintlik 'n besonderse woord en dit het vir ons vanoggend ook net weer getref, die manier waarop God met Agab handel. Agab was veroordeel, omdat hy moes nou doodgemaak dat hy Nabot laat doodgaan het, nee? En Elia het vir hom die oordeel gebring. God gaan hom stroop van sy koningskap, die honde gaan sy bloed oplek, dieselfde vir Isebel, die honde sou haar vleis opeet, was die oordeel oor haar, hy gaan nie 'n nageslag op die troon hê nie. Toe Agab hierdie boodskap hoor, het hy sy klere geskeur, rouklere aangetrek en gevas, hy het selfs in 'n roukleed geslaap en neerslagtig rondgeloop. Nou hoor nou, die Here het weer 'n boodskap vir Elia die Tisbiet gesê. Het jy opgelet dat Agab homself voor my verootmoedig het? Omdat hy dit gedoen het, sal ek die ramp nie gedurende sy lewe laat gebeur nie. Ek sal dit eers in die regering van die een na hom sy seun sal hierdie goed gebeur. Dat God vir Agab, hierdie bose koning, wat
ek wil amper sê onder beheer van hierdie bose vrou was, dat hy aan hom genade betoon het. En dit was een man wat onder die wet geleef het. Hoeveel te meer sal God nie genadig wees oor ons, wat onder die bloed van Jesus Christus lewe in een Nieuwe Testamentiese situasie, as die eindtijdkerk, as ons ons verootmoedig voor hom nie. My gebed is net, en kom ons bidde, dat die Here vir hom, dat die kerk waarlik leer om uit te roep en die Here op sy beloftes te vat en belydenis te doen van die pad waarin ons is. Here, ons mag het sê vir mekaar, maar dankie dat ons het ook vir u kan sê. Here, en dis my gebed, mag hier van hierdie mense wat luister na hierdie stukkie, waarlik teruggaan na ander toe en sê, kom ons bely, kom ons verootmoedig ons, al is het soos Agab, voor die Here. Here, as u vir Agab kon genade betoon, dan moet u ons ook vir mense wat uitroep na u genade betoon. Here, ons lees u woord, en ons weet u woord is die waarheid, en ons weet dat die goed wat ons lees in die woord, oor die laaste dae kerk, die waarheid is. Dit maak ons harte seer, maar Here, ek vra, dat ons nooit die roeping vergeet, dat ons as u kinders lig en sout moet wees nie. Dankie dat ons die naam mag aanroep. Here, seën hierdie woord, mag die naam verheerlik word. Amen. Vrede vir julle.